Jesus maak ons vissers van mense uit die Kleuterkerk Doenboeke reeks. Hallo daar. Dis so lekker om jou weer hier by ons te hê. Vandag wil ek by jou weet. Het jy al ooit saam met iemand gaan visvang? Het jy geweet Jesus roep vir jou en vir my om 'n visser van mense te wees? Moenie bekommerd wees nie. Dit beteken nie ons gaan mense met regte visstokke vang nie. Dit beteken ons gaan vir mense van Jesus en sy liefde vir ons vertel. So sal die mense wat vir Jesus lief is, al hoe meer en meer raak. Selfs meer as al die visse in die see. Mens hoef nie 'n groot mens te wees voordat jy 'n visser van mense kan wees nie, hoor? Al is jy nog 'n kind, kan jy al 'n ligdraer wees en vir ander mense van Jesus se liefde vertel. Wat sê die Bybel? In Markus 1 vers 17 en 18 staan daar: Jesus sê toe vir hulle: Kom hier, kom saam met my. Ek sal julle lewens verander. Julle sal nog vissermanne wees, maar julle sal nie meer visse vang nie. Julle sal mense bymekaar maak vir God. Simon en Andreas het dadelik hulle visnette gelos en hulle het saam met Jesus gegaan. Hierdie vissies wat Martinus inkleer, sal jou help om te onthou dat Jesus jou roep om 'n visser van mense vir hom te wees. Maak nie saak hoe oud of jonk jy is nie. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat ek van U kan leer. Maak my 'n visser van mense wat vir ander mense van U gaan vertel. Ons bid dat die tyd moet kom wanneer almal sal weet U is koning. Amen. Dankie dat jy in Ligland kom kuier het en saam met ons ligdraers vir Jesus is. Onthou ook dat jy by die huis saam met ons kan inkleer. Al hierdie prente wat die ligdraers inkleer, is in boeke wat mamma of pappa kan koop by Bybelmedia se aanlynwinkel. Sien jou gou weer.